Goeiemôre, ons gesels hierdie week oor vrede. Dis ons nou kersttyd het ons vier en of het nou vier of nie, ons weet Christus het gekom en toe hy gekom het, het die engele aangekondig vrede vir die mense op aarde. Nou vrede is 'n belangrike ding in ons wêreld. Baie skrifgedeeltes praat oor vrede. Maar die ander dag het ek 'n boek gelees, Peacemakers, en toe skryf hy, daar's baie mense wat peacemakers is, en dan is daar peace breakers en peace fakers. Die wat altyd net vrede wil breek, is die wat nie eintlik omgee oor die verhouding nie. Hulle wil net altyd reg wees. Maar dan kry jy mense aan die ander kant wat maak asof daar vrede is, maar hulle gaan een of ander tyd later gaan hulle dit 'n bietjie verloor. Hulle maak of daar vrede is, maar daar is nie eintlik vrede nie. En dan is daar die wat vrede maak, wat nie bang is om te konfronteer en die waarheid te praat nie. En ons gaan in die volgende paar dae nog so verder bietjie oor dit gesels. Wat sê een van dit is jy, veral in die vakansietyd, huis vol mense, huis vol familie, kan ons vredemakers wees en so ook die evangelie uitdra vir die mense naaste aan ons.